Goeiedag, ons is hier bij Jacaranda Kinderhuis in Eastland, Pretoria. Die kinderhuis verzorgt al reeds van 1987 getraumatiseerde kinders met de hulp van personeel wat een passie heeft voor kinders en een hart voor Jezus. De doelstelling van Jacaranda Kinderhuis is om een veilige omgeving te skep vir die kinders hier, zodat hulle maximaal kan ontwikkelen ten spijte van hulle achtergrond. Ek gesels vandaag met Chris Toulou, die bemarkingsbestuurder van Jacaranda Kinderhuis, wat een passie heeft voor die werk wat hier gedoen wordt. Chris, vertel ons meer van Jacaranda Kinderhuis en jouw werk hier. Hendrik, ja, eerstens baie welkom hier bij ons. Het is voor ons een groot voorreg om jou hier te hee. Jacaranda Kinderhuis is gestig in 1987. Ons verzorg nou al hier getraumatiseerde kinders van vir die afgelopen 27 jaar. Ons geef hulle hier fysische verzorging en as ook geestelike verzorging. Ons is ook een van 4 Abraham Kriel kinderhuise in Zuid-Afrika. En kinders beland hier bij ons als gevolg van verskeie faktore. Dis nie meer vir hulle veilig om by hulle ouer huise te wees nie. As gevolg van molestering, mishandeling, voorregte wat van hulle ontneem word, en dan word hulle deur die hofproses geplaas en hulle eindig hier by ons op. En wat ons hier doen is, ons probeer vir hulle so naby as moontlik bring aan hulle huislike omstandighede. En ons versorg hulle letterlik in die ware sin van die woord, soos wat jy vir jou kinders by jou eie huis sou sorg, verzorg ons dan hierdie kinders, en dit is een taak wat ons hier verrig namens die gemeenskap, en ons doen het met absolute liefde en passie vir die werk wat ons hier doen. Dit is voor ons so groot voorreg en baie lekker om te sien as hierdie kinders dan ontwikkel uit mense. Jacaranda Kinderhuis is bekend vir hulle liggiefees. Vertel ons daarvan. Ja, Hendrik, die liggiefeest is iets waarop ek persoonlijk baie trots is. Ek is die projectbestuurder van die feest nou al vir die afgelopen 3 jaar. En ons enigste uitsluitelijke doel met die feest is om vir die publiek en ook vir ons kinders hier in die kinderhuis te leer waaroor gaan Kersfeest. Kersfeest het so gecommercialiseerd geraak dat mense vergeet dit gaan oor Godse geboorte, Jesusse geboorte. En dis wat ons vir ons kinders wil leer. Dat Kersfees gaan nie oor al die geskenke nie. Ons het die abnormale situasie hier by ons gehad, dat maatskapie en individue vir kinders tot 16 of 18 geskenke per kind bring. En ons het probeer om dit te normaliseer, deur vir hulle te vertel, Kersfees gaan oor Jesus' geboorte. En dis ons doel met die fees, en is vir ons 'n ononderhandelbare doel. Ons wil graag, as die publiek ons besoek oor die feesttyd, wil ons graag hee, hulle moet iets ervaar van die ware Kersboodskap. Word jy soms moedeloos en wat maak jou moedeloos? Hendrik, ja, een mens word partykeer mismoedig. Eintlik is dit meer een geval van verwondering, want jy is partykeer, kom jy in een situasie van, gaan daar uitkoms wees vir ons? Mense weet nie altyd wat die raadwerk agter 'n organisasie soos hierdie is nie. En ons het geweldig baie finansiële hulp nodig. Ons het geweldig baie tyd nodig van die gemeenskap af. En ons wonder partykeer self, gaan ons betyds genoeg geld hê om sekere goeders te kan betaal? Gaan ons betyds vir 'n kind kan genoeg geld kry om op 'n rugbytoer te gaan? Of goed soos daai, en dan staan jy partykeer aan die einde van die finansiële jaar en jy kyk terug na wat jy reg gekry het, en dan dink jy maar, uit my eie uit sou ek hierdie nie kon reg kry nie. Daar moet beslis 'n hoër hand betrokke wees by hierdie reëlings, by hierdie projekte, ek bedoel al die fondsinsamelingsprojekte wat ons loods. Ek myself kan
kyk baie keer terug en wonder, hoe het ek dit reg gekry? En daar is net een antwoord. Dit is beslis God se hand wat in hierdie projek is, want as jy die roem op jouself vat, sou jy nie reg gekry het wat jy reg gekry het as God nie betrokke was in hierdie instansie en in hierdie reëlings nie. En ons is maar net dankbaar, jy weet, en om terug te kom na jou vraag toe, kinders kom hier in en hulle is stikkend. Hulle is gebreek. So getraumatiseerd deur hulle omstandighede en die agterstande. En wat my hoop gee is, die dag as daai kind hier uitstap, is hy reg om die groot menswêreld in die oë te kyk. Dis vir my so lekker om deel te wees van 'n span wat 'n verskil maak in hierdie kinders se lewens. Daai kinders kom hier in, baie van daai kinders wat hier inkom, weet nie eens dat daar iets soos 'n lewende God is nie. En ons hier het so 'n enorme taak om daai boodskap en daai wonderlike boodskap van hoop te kan oordra aan hulle. En die kinders blom, ek weet, as hulle eers agterkom, hoorie, maar hier's 'n ding waaraan ons kan vasklou. Jy sien absoluut daai verandering in hulle lewens. En dit gee my hoop. En ook die hoop wat dit my gee, is my ook lekker om dit te kan oordra. Want dan gee jy weer vir ander hoop. En as jy vir hierdie kinders niks kon gee nie, maar jy kan vir hom net daai bietjie hoop gee, het jy eintlik 'n sukses verhaal. Dankie Heer dat ons lekker kosies gee, sien my pa en sien my ma. Dankie dat Jolien en Tannie Elsa vir ons kon lees en dankie ook vir al die maatjies wat ons het. Amen. In jou tyd hier, vertel vir ons van 'n insident wat vir jou uitgestaan het. Ietsie wat vir my nogal baie inspirerend was, hier was 'n seun by ons, Lerato was sy naam. Hy het van die straat af ingekom, hy was 'n straatkind, hy het geen ondersteuning gehad nie. Hy was regtig een van daai kinders wat op 'n baie verwarde manier hier aangekom het en onseker wat vir hom wag. En ons het 'n baie sterk sportontwikkelingsprogram hierso waarby hy ingeskakel het. En oor die jare het hy homself gekwalifiseer as 'n dive master en hy werk op die oomblik in Mozambique as een van hulle voorste duikinstrukteurs by die oord waar hy werk. En dit is vir my so inspirerend dat 'n kind wat niks gehad het nie, 'n kind wat soos die Engelsman sê down in the dumps was, homself so kon optel met natuurlik met die ondersteuning van die wonderlike span hier by ons en iets maak van sy lewe. En as hy nie by ons was nie, of hy by ons opgeëindig het nie, was hy dalk dood. Verstaan jy, of hy dalk nie die geleenthede gekry wat hy wel gekry het nie. En dit staan vir my uit, dat daai geleentheid vir hulle kon geskep word, sodat hulle die dag as hulle hier uitstap, as volwaardige volwassenes die samelewing kan binnestap. Christo, jy werk met baie uitdagende situasies en ek weet jy leer ook tieners oor eet en gewigsversteurings, maar jy moes jou eie uitdagings oorkom. Vertel ons daarvan. Hendrik, ja, dis een van die grootste gebeurtenisse in my lewe gewees tot dusver. Ek het in 2010 het ek 212 kg geweeg. En in 2011 het ek gegaan vir 'n gewigsverlies operasie. En vandag, soos ek hier by jou sit, weeg ek 87 kg. En 'n mens se hele uitkyk op die lewe verander na so groot gewigsverlies. Dis seker die mees energieke wat ek nog ooit in my lewe gevoel het. Jou lewenslus verander radikaal. Dit is so lekker om die vryheid te kan beleef. Want as jy so vet is, dan is jy passief, jy's lui, jy wil niks doen nie, jy wil eintlik nie werk nie. En ek moet vir jou sê, as ek nie deur daai proses gegaan het nie, sou ek nie dalk vandag die werk kon gedoen het wat ek nou doen nie. En daarvoor wil ek ook alle eer aan die Here gee, want sonder hom sou ek nie deur daai ervaring kon gaan nie. En 'n mens het soveel hoop nodig, of jy het iets nodig om aan vas te hou as jy deur daai moeilike tye gaan.
die Here het absoluut een pad saam met my gestap, wat my gewigsverlies aanbetref, en ek kon my ervaring, kon ek ook weer oordra in my werksomstandighede, en van ons kinders wat hier in die kinderhuis is, kon ons attent maak op eetversteurings, en dit maak ook deur my ervaring, kan ek daarom ook daarin nou een klein verskil maak in ander se lewens, en dit is absoluut een ding van vastbyt en volharding. Jy kom op een punt waar jy achterkom, jy kan nie meer so lewe nie. Jy is besig om jouself dood te eet. En dan met baie genade en baie hulp van bo af, kon ek uitkom waar ek vandag uitkom. En ek hoop dat mense daar buite kan sien, dat as jy een bykie vastbyt en een bykie aanhou, kan jy sukses behaal in die lewe. En ek is so dankbaar dat my ervaring met my gewigsverlies ook vandag hier in die kinderhuis vir van die kinders en selfs personeel hier een inspirasie kon wees om te sien dat God se hand is ook daar betrok. Ek gesels vandag met Charlene Grobler, die departementshoof van die Multidisciplinaire Ontwikkelingssentrum hier by Jacaranda Kinderhuis. Charlene, vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Ek werk al 9 jaar by Jacaranda Kinderhuis. Ek is opgeleid as maatskaplike werker. Ek geniet my werk verskriklik baie. Ek is gelukkig getroud en ek is tans swanger in 'n netedop. Waar kom jou liefde vir God en sy kinders vandaan? Van 'n vroeg ouderdom het ek altyd geniet om tyd met kinders te spandeer, op uitreike te gaan. Ek waardeer hulle eerlikheid, hulle is vir my opreg. Hulle sê een ding hoe dit is en ek geniet dit in mense. Mens kry dit nie altyd met volwassenes, maar met kinders sal mens verseker wees, dit sal altyd daar wees. Vertel ons van Jesus se werk hier by Jacaranda Kinderhuis. Ek sien dit letterlik elke liewe dag en 'n kind se glimlag of 'n kind wat sê hulle het nie die Here geken vir die kinderhuis. En nou deur die dominee wat die werk in hulle begin die Here leer ken en 'n pad stap met die Here, wat ek voel baie belangrik is, want dis nie ons wat die kinders heel maak, dis die Here wat deur ons werk. So dis vir my uiters belangrik. In terme van jou verhouding met God, wat is jou grootste persoonlike ontdekking? Daar is verskriklik baie hier. Ek sê altyd vir my kollegas, ek het professioneel en persoonlik gegroei by die kinderhuis en ontwikkel, wat vir my baie belangrik is. My pad wat ek met die Here stap is baie, baie belangrik. So, dit is 'n klomp goed wat net saamgegooi is vir my, dat ek nog hier kan werk en my werk geniet en 'n passie daarvoor. Die een van die seuns het vir my gesê, hoekom glimlag tannie altyd? Toe sê ek, dis 'n baie eenvoudige rede, ek ken die Here. Dis so eenvoudig vir my. So om sulke goed met die kinders te kan deel, is regtig vir my so lekker. Ek voel die Heilige Gees is in ons almal, so dit is vir my uiters belangrik. Ek probeer, ek hoop ek kry dit reg om 'n voorbeeld te wees vir die kinders, dat hulle, ek wil nie mense moet vir my vra as jy 'n Christen, ek wil hulle moet dit kan sien. So ek wil dit graag vir die kinders ook aanleer. Vir my, ek bid elke dag, ek bid elke jaar vir die kinderhuis, dit is vir my uiters belangrik. Ek voel die Here hou ons deure oop. In my persoonlike pad met die Here, as ek voel ek het 'n bietjie 'n slegte dag of raak 'n bietjie moedeloos, dan het ek Christenliedjies op my rekenaar en luister ek na dit en raak net rustig en kry weer krag vir myself en dan kan ek ook 'n pad stap met die kinders verder. Partykeer raak 'n mens moedeloos en kwaad oor wat die ouers met hierdie kinders doen, want hulle is onskuldig. Dis nie hulle skuld, hulle vra nie daarvoor nie. So om gefokus te bly, toe ek hier begin werk het, het ek altyd gefokus op die kinders se geskiedenis en wat met hulle gebeur het. En ek het vir myself aangeleer en besef, 'n mens moet fokus op hulle toekoms. Ek is hier om 'n pad met hulle te stap vorentoe, nie wat met hulle gebeur het nie. Wat kan ons met hulle doen? Hoe kan hulle ontwikkel? En dit maak my baie opgewonde. Hier kom natuurlik kinders met gedragsprobleme by julle aan. En jy sal sien hoe Jesus in hulle werk om hulle lewe te verander. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Dat ons weer eens 'n klomp, omdat ek so lank hier is, het ek weet soveel herinneringe wat 'n voorreg is. Daar is baie van die kinders wat inkom wat dalk dwelms of misbruik, gom, alkohol, want dis die voorbeeld wat hulle by die huis gehad het, dis al wat hulle ken. En hulle kom hier naartoe en hulle los alles, hulle besluit, ek is nie meer 'n slagoffer nie. Ek het dit gemaak. Hulle leer die Here ken, hulle stap 'n pad met die Here en daai ontwikkeling en groei te sien en waar te neem is regtig, dis wonderlik wat die Here kan doen.
Wat van jou werk hier maakt jou persoonlijk opgewonden? Die Heere maakt me net opgewonden. Laat ik hierdie werk kan doen. Mensen vra altijd, hier is niet van mijn werk nie. Dus die gezegde, doen wat jy voor lief is en wat jou passie is en jy sal die werke dag in jou leven nie. En dis rarig hoe ek voel. Dis vir my 'n voorreg om met hierdie kinders te kan werk. Dis rarig lekker, maar die Heere gee vir my krag om het te doen. Dis nie altyd makkelijk nie, maar dis rarig lekker om te weet ek kan een invloed op hulle levens maak of een hoopelike goeie voorbeeld wees en hulle nader aan die Heere bring. So dis rarig vir my lekker. Party mense sê die lewe is nie een einddoel nie, maar dis een pad. Vertel ons van jou geloofspad en hoe lyk dit? Dat is een interessante vraag. Ek het vanochtend gesien een prentjie, dis so 'n cartoon prentjie wat getekend is van een man wat sê, jou gedagtes oor jou pad met die Here, en dis een man aan hierdie kant, een reguit lijntjie, en daar is die kruis. En dan sê die Here se plan met die mens, en dan sit tippiekies en dammiekies en op en af, en dit is vir my so uitgestaan, want dis hoe dit is, een mens moet een pad stap met die Here, maar nie in ons wil en hoe ons dit wil doen of ons dink, een mens moet oorgee en die Heer is in beheer nie ons nie. En elke keer wat ek besef, hoe ek probeer nou beheer nie, maar goed, besef ek nie, dus ek moet hier regkom nie, die Heer moet in beheer wees, dan is alles in plek. Goeiemôre, ons lees in Hebreërs 12 vanaf vers 1. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so makkelijk verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof. Ons allemaal is bezig met die wedloop van die lewe. Een wedloop waar ons as gelowiges probeer om 'n verskil te maak in die lewe van mense, in die lewe van kinders. En op die manier dalk iets van die liefde en getroue sorg van God na buite toe uit te straal. Ons weet echter allemaal, dit is nie altyd so makkelijk nie. Maar soms noem dit 'n spoedhobbel of twee wat ons taak bemoeilik. En as jy is hier waar die tekst wat ons vanoggend saam gelees het ons help. Ons lees hier dat van geloofsgetuies. Hierdie geloofsgetuies is die mense wat reeds die wedloop voltooi het, wie se reis reeds afgehandel is. En is hierdie mense wat ons bemoedig. En daar is so baie verhale in die Bybel wat inspireer en bemoedig. Ek kan maar net een voorbeeld noem. Dink in Rut, die boek Rut, in die verhaal van Rut. Hoe God saam met haar aan die wedloop deelneem. Hoe hy vir haar sorg, saam met Naomi. Hoe sy nie 'n man het nie, haar man oorlede is. En sy in die lande kan gerwe optel. Hoe sy vir Boas ontmoet, weer 'n man in haar lewe het. En in dit ons kan sien hoe getrou die liefde van die Here uitstraal. En weet, dit is juist die verhale soos hierdie, wat ons help om die wedloop te hardloop, ten spyte van spoedhobbels. Dit is hierdie verhale wat ons help om die las van ons af te gooi. Dit wat ons so makkelijk verstrik, wat ons gelees het. Want dan kan ons die wedloop met volharding hardloop. Want ons weet, ons hardloop nie alleen nie. Ons weet as mense wat voor ons gehardloop het, en ons weet dat God hardloop saam ons. Laat ons daarom hierdie wedloop aanpak, die wedloop saam met God, en volhard, want hy is getrou en hy sorg. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weet, ons pak nie die wedloop alleen aan nie, maar hy is saam ons. Here, dit gee ons die moed om te volhard, om aan te hou hardloop, en dit wat ons vashou af te gooi, want ons weet, U is getrou, en U sorg, en U is saam ons. Amen. Ons Hemelse Vader, ons dra vandag ons kinders en jong mense in ons land aan U op. Ons vra dat U hulle sal beskerm en bewaar, en dat U hulle sal sterk maak, bemoedig, onderrig, en op die regte pad sal hou. Ons bid dat hulle U liefde sal ervaar en dat hulle standvastigheid en vertroue in U sal vind. Amen. Here, dankie vir alles wat ons het. Dankie dat U altyd by ons is. Beskerm asseblief al die kinders van ons land en vou hulle toe in U liefde. Amen. Ek hoop jy het vandag se Hosanna geniet. Mag jy ook kan volhard en Jesus se liefde en passie vir kinders die wêreld heen uitdra.
Ek groet tot de volgende keer. Tot ziens.